Ons moet beeste boer, nie net beeste hê nie. Hier is hy weer daar, vriende. Lekker sag op die oog, hierdie bal. Ek het 'n 45 en 'n 50 nou. Ek het 'n 50-50 met 'n 50. En ek het 65 en 'n 65 en nou 7 nou. Ek het 70 bid en ek het 7 nou. Dat top bal. Ek het 'n 75 nou. En ek het 75,000 nou. 75 nou, meneere. My bot is jou bo daar. En it's going at 75,000. Om 'n suksesvolle veiling te hou, moet 'n mens vennootskappe vorm.